Net so 'n oomblik sit vir die aankondigings. Maar ontvang dan nou die seën van die Here en dan gaan jy verder op jou pad in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die teenwoordigheid van die Heilige Gees bly met julle almal. Amen. Sit net vir 'n oomblik. Terwyl Pieter aangestap kom, wil ek net sê, Reino en Simonay, wat die klank vandag gedoen het, hulle is so 'n maand gelede getroud en dis nou die eerste keer wat hulle as 'n egpaar die klank saam gedoen het. Dankie julle twee en mag julle lewe saam gelukkig wees. En dan wil ek net sê, Teresa, julle kan dit nie glo nie, het vanoggend vir my 'n boodskap gestuur en gesê daar uit die hospitaal na 'n 9 uur operasie, ek moet vir julle sê groete en sy is alright. Gemeente, dit was my skuld, ekskuus. Gemeente, goeiemôre. Ek wil net graag noem ons in ons meelewingsblad dat daar, soos met Teresa, is daar ook ander gemeentelede wat in operasies was of in hospitaal is of siek is. Ons vra maar dat u sal voorbereiding doen ook en as u kan kontak, dan kan u dit ook graag doen. Dan die gemeente is bedrywig met 'n klompie dinge wat by die kerk gebeur, so ons vra maar, lees maar en kyk maar daar waar jy betrokke kan raak. Charlotte, ek glo daar is nog pink briefies agter. As jy iewers betrokke wil raak by die gemeente, laat weet vir ons asseblief, of raak betrokke soos wat ons vra. Daar is Doppies projek, daar is die boekwinkel, daar is die klerewinkel, daar is broodjies in die week, daar is die kliniek, 'n klomp goed, jy kan gaan lees daarvoor. Maar help ons en dra by daar waar jy kan. Daar is vars tee vanmôre wat ons lekker kan drink, daar is koekies om te eet en te koop. So baie dankie. En dan vir Dr. James, dokter, baie dankie vir u vanmôre in die tyd en dankie dat u met ons kom deel het vanmôre. Kosbaar, baie dankie.